Ja, hallo, welkom by Farmspace. Reg, ek is hier so by die Hollenbachs en binnekort uit die Hollenbach en vriende so hulle saam veiling en ons noem dit die Diamond Auction, Boran Auction. Maak seker jy mis hierdie een nie. Dit is die 4de in Pretoria en ja, ek gaan nou vir jou sê ek ken staan hier saam met oom Piet van Merwe, 'n man wat al vergeet het wat ek nog moet leer. Ons gaan 'n bietjie bespreek. Ons kyk na die twee bulle wat hier staan, 'n pragtige rooi bul. Ietsie om na te kyk, hier volle prentjie en dan 'n wit bulletjie, nog jonk is, maar mooi, mooi potensiaal wys. Ek gaan bietjie met Piet my verduidelik wat hy sien en dan gaan ons 'n bietjie deur die twee draf. Kom luister saam en dit is altyd lekker om hier in die semi bosveld, dit voel warm as die bosveld te kuier. Oom Piet, goeiemôre gelyk dit. Dit gaan baie goed, dankie en daar by julle. Nee, baie baie mooi, dankie. Ek moet so amper die ding ophou om my uit te kom. Maar staan hier so, ons kyk net die twee bulletjies wat Konrad hulle veiling toe vat. Dis nou na die Diamond veiling. Toe ons saam ingestap het, het die wit bulletjie baie vinnig uitgestaan. My wit trek ons maar die oogies so, maar as ons nou mooi kyk dan is ons so moetjie kyk, dan is hierdie eenetjie wat ons eers gaan bespreek. As ons hier kyk na die rooi bul, is daar 'n volle pakkie. Ek dink is dit twee besonderse bulle, maar wat ek altyd wil sê, eerstens, dis altyd vir my as mense groot voorreg om tussen sulke pragtige diere te kan staan. Dit gebeur nie elke dag nie. Ek dink dit is altyd vir mense groot voorreg om tussen sulke pragdiere te kan geassosieer te word. Ja, as ek na die rooi bul kyk, dan sien ek 'n besonderse sterk bul. Dis 'n bul wat oor besonderse goeie lengte beskik. Is 'n manlike bul met sterk pigment, lekker breedte in die bek. 'n Bul met goeie lengte, 'n bul met goeie sprong van rib. En dan 'n bul wat besonder sterk is op sy lende. En 'n bul wat goeie boutbespiering vir ons wys. Daar kan ons pragtig sien hoe lyk die volle boutbespiering. Kyk na die lengte van sy stert. Het 'n pragtige lang stert aan hom met 'n goeie sterk kwas. So oor die algemeen, 'n bul, 'n manlike bul, 'n sterk bul, 'n lekker donker bul met goeie verdonkering wat wys op vrugbaarheid. Maar wat ek moet sê, die lengte van lyf is werklik, die lengte van lyf is indrukwekkend. Ek hou van sy skouerbespiering, hy het 'n mooi gladde skouerbespiering aan hom. Besonder sterk op die lengte, en natuurlik dan baie manlik in die kop. 'N Bul wat baie manlikheid vertoon regdeur, wat my regtig opvallend is, is die sterk pigment waaroor die bul beskik. Ek begin sommer so terwyl ek hier so by sy kop staan, ek gou hier stop. 'N Bul met baie sterk oogbanke, wat in hierdie deel van die wêreld kardinaal is, die boshuis wêreld. Maar as my op baie baie mooi staan, sê jy jy praat so praat van die sterk. Maar kyk aan daai bespiering wat jy in die nek sien. Dit is daarom, dit is wat mense eintlik maar wil sien in die bek. Daai bespiering in die nek en dan sien jy dit baie duidelik op die skouer. Daar waar jy nie kan vet dan sit jy daar waar jy nie kan. Jy kan niks fake nie. Jy kan nie, soos hulle sê, jy kan nie daar kosmeties probeer nie. En dit is eintlik wat mense soek as jy na bul kyk. Dit is mense maar so nie. Dis verseker so. Dis is 'n kwessie van what you see is what you get. So as jy nie die bul kyk wat opvallend is, 'n bul se kop vertel vir jou eintlik die hele storie. En hy's manlik in die kop. Hy het 'n sterk kop aan hom, hy het 'n robuuste kop aan hom. Hy's breed in die bek. Hy het goeie pigment op in sy neus, neusspieël. Hy het goeie pigment op sy oë. Dis wat ons wil hê in ons land, 'n sterk pigment in die oë en dan die breedte in die kop. En natuurlik dan wat volg is die nek. As jy na die nek kyk, jy het besonderse breedte, jy het diepte in daai nek en dis daai besonderse vleis wat hy daar dra is baie opvallend. Soos ek reeds genoem het, die bul se skouerbespiering hou ek besonder baie van, want hy het 'n pragtige gladde skouer wat aansluit by die res van sy lyf, wat hierdie bul in 'n pragtige balans sit. As jy kyk, as ons kyk na die rug veral op sy baie lende, breedte. Hy is besonder sterk op sy lende. Hy het goeie breedte op sy rug, goeie toplyn, goeie aansluiting. Baie hy dra besonder 'n goeie toplyn. En wat baie belangrik is by enige bul natuurlik, is die korrektheid van sy skrotum. As jy net die bul kyk, hy het 'n goeie skrotum, hy het 'n goeie skrotum omvang. En ons kan sien hoe mooi beheer is hy skede. En ek noem dit weer eens. Kyk, die bulle het 'n besonderse goeie stert aan hom. Hy het 'n lang stert met 'n baie sterk stert kwas aan hom. So algemeen, ek dink 'n besonderse goeie bul, goeie lengte en hy's baie manlik. Is die stert net kosmeties of is daar, voel jy daar is 'n bietjie meer te sê oor 'n stert? Daar's baie is dit moeilike vraag. Daar's baie stories oor 'n stert, oor 'n beeste se stert, maar ek dink is die funksie van 'n stert kwas is om vliee weg te jag. Ja. Want mense besef nie die stres wat 'n vlieg op 'n bees veroorsaak nie. As mens dink hoe irriteer 'n mens kan wees deur 'n vlieg,
Net so word 'n bees ook geïrriteerd deur 'n vlieg. So daai anders moet hy maar mooi vra dat hulle afklim. Verseker, so daai baie bulse stert sou ek sê is 'n baie funksionele stert om daai term nou te gebruik. Ja. Kyk, daai stert hang amper op die grond. Ja. En dis wat jy wil hê. So ons ou beesboere wat op die harde manier geleer het, glo dat 'n bees, mens moet kyk na 'n bees se stert, veral by jou bul, want die bul is die ruggraat van jou kinders. Ja. Kom ons terug praat en weet bulletjie, kom ons kyk gou ons terug uit deurtrap kyk of ek hierdie rooibos op die kyk ons pad uit kan jaag. Kom sjoeke lekker. Ek wil nie saamwerkie. Daai wit bulle is bietjie skaam. 'n Bietjie skaam, kom ons vang ons van voor af. 'N baie breë kop op die wit bulletjie. Ongelooflike, ek gaan nou 'n bietjie praat oor sy teeling. Maar ons gaan net kom ons praat 'n bietjie oor sy funksionaliteit. En as jy so na daai wat vir my as ek so van voor af kyk, 'n baie breë en sterk nek weer eens wat uit 'n baie breë kop uitloop. Dis reg, is ook 'n baie manlike bul. So bul wat baie manlik is, verseker. Ja, dis is 'n sterk bul, is 'n besonderse sterk bul. Hy sterk in die oogbanke. Hy het ook 'n wakker oog aan hom en ek hou van sy pigment om sy oë ook. Ook besonder sterk in die nek. Hy het goeie sprong van rib as jy hom van vooraf kan kyk, het hy goeie sprong van rib en is 'n bul wat as jy na die bul kyk, sien jy jou bul moet ook met goeie balans. Ja, dit is nog iets wat uitstaan. Ja. 'N jonger bulletjie is amper onregverdig om hierdie twee langs mekaar te sit. Dink as 'n jaar en 'n half verskil. As ek nou reg onthou, so as jy kyk as 'n jaar en 'n half in 'n boran se lewe is 'n lang tyd en so lank mekaar staan, dan gee jy vir hierdie ene langsom kompetisie. Ja. En hy is nog 'n jong bulletjie, so definitief ietsie vir die toekoms vir die manne wat belangstel om 'n jonger bulletjie aan te skaf. Ja. Verseker. Verseker, hy's 'n bul met goeie balans, verseker. Daar is natuurlik 'n verskil in ouderdom, maar dis ook 'n bul wat ook goeie sprong van rib het, is 'n bul wat ook sterk is op sy lende. En is 'n bul wat ook goeie, as jy nou mooi kyk, hy het ook 'n goeie boutbespiering aan hom. En is 'n vleisras, so jy soek daai ronde boutbespiering wil jy verseker hê. En is 'n bul ook met 'n goeie, wat ook 'n goeie skrotum vertoon. Die bul staan nou moeilik, hy staan net in die draad. Ja, so kom ons kyk so 'n bietjie smaak stap, dan kan ons dalk iets sien. 'N bietjie stap, ja. Ja. Daar sien ons, kan sien, nou kan ons mooi sien, daar is nie veel te kies tussen die twee bulle nie. Altyd van hulle besonderse kruiskapasiteit, dis bulle wat goeie breedte en lengte in hulle boutbespiering vertoon. Ja, ek wil gou staan, as jy so agteraf kyk, ek sien jy, as jy hom so, aanvanklik kyk, dan voel hy nie so vol nie, maar as jy hom so kyk, hy is lekker vol in die duie, en eintlik lank oor die kruis, ek voel dit vir my korter voel, maar as ek hom so kyk, lyk eintlik vir my nie soveel kleiner, indien enigszins, as die rooibol nie. Waar die rooibol bietjie sterker is, is op lengte van lyf. Die rooibol vertoon vir ons 'n bietjie beter lengte van lyf en hy vertoon vir ons bietjie meer boutbespiering. Maar as 'n ouer bul, mens kan dit verstaan. En albei bulle natuurlik beskik oor besonderse goeie balans. Ja. En natuurlik die wit bul, om een of ander rede, die wit bul trek altyd aan mense aan eerste. So mens moet altyd mooi en fyn na goed kyk. Maar oor die algemeen gesien is dit twee bulle wat absoluut in dieselfde klas is. As jy 'n punte met toekenning aan die bul, van jy dieselfde punte toekenning. Want die twee bulle sal in elk geval nie met mekaar kompeteer nie, want daar's 'n redelike ouderdomsverskil. Nee. Maar ek hou van die balans, ek hou van die lengte van lyf, ek hou van die breedte en ek hou van die manlikheid in die koppe. Ja. Dis wat ons wil hê. So dan nou ook so vinnig oor gepraat, die pragtige hakke op die bul. Is eintlik die ideale hak wat jy bo op hierdie bul op 'n bul soek. En op 'n van daardie dis waarmee hy spring, dis waarmee hy dek en dit is sy doel. En as daai hakkies nie reg is nie, het jy nogal redelik 'n langtermyn 'n probleem vir alles uit in jou kudde vassteel. Hierdie is ietsie wat daai somme van die begin af vir jou gaan regmaak. Kyk, dis 'n bul se agterbene, natuurlik al sy bene moet reg wees, maar 'n bul se agterbene moet absoluut korrek wees. Want dit is met daai bene wat hy mee gaan dek. So daai suspension van hom, as jy dit so kan noem, moet reg wees. En daai bul vertoon 'n goeie sterk hak. Hy vertoon sy kootgewrigte is reg. So dis 'n bul wat uit die aard van die saak nie gaan sukkel om 'n koei te dek nie. Kyk, ons gaan vinnig 'n bietjie praat net so vinnig oor hierdie witbul se teeling, dat ek gou so 'n bietjie hier vas staan. Goed, ons praat net oor die witbulletjie en as jy een van die manne is wat gefassineer is in die lyne van diere, nou hierso is 'n bul wat nog vars is. Dis lyne wat ons nie meer in die kataloges gesien nie, vir die eenvoudige rede dat dit is so lank terug, dit is die diere wat ingevoer is. En dan kyk ons hierso na 622 uit Opetja uit en hy kom uit 1607 en 45 66. Nou hierdie is lyne wat jy net nie meer sien nie. Ons sien ook daarso uit
KPO 850 en dwars deur is dit net lyne wat jy nie wil mis nie. Jy sien nog Eland spruit en dan sien jy ook 'n KPO 1091 en dit is lyne wat ons nie meer ken nie en ek het gestel nie self gesê hy het nie eens geweet hy teel so in die kistekie teeling op 'n stadium nie. Maar as dink as jy nou man is wat lief is vir die genetika en iets uniek soek en van 'n ou bloed soek, dan dink ek moet jy hierso mooi kyk na die wittietjie. Oom Piet, ons kyk nou hierso na 'n baie bekende bulle Canon. Dit kom nou van Wesselmeyer af. Hy gaan nie veiling doen nie vir die wat nou wonder, maar 'n bulletjie. A bulle wat jy nou gesê het, of regtig min fout hierso nie. Ja, bogemiddelde bulle verseker. Bogemiddelde bulle lengte, diepte, breedte, bek, kop. Skere, skrotum, wat meeste sal laat skaam kry. Ek sien die ander bulle staan sy een kant, ek weet hoekom. Dit is die pakkie hierdie. Om eerlik te wees, ek dink hierdie is werklik 'n bulle in 'n ander klas. As ek kyk na die bulle se bespiering, regdeur, sy diepte, sy lengte, daai bespiering en daai diepte loop regdeur van sy voorkwart tot by sy agterkwart. En wat ek moet wel noem, hierdie bulle is besonder sterk in sy hake. Besonder sterk in sake. Kyk die lengte op die bosse agterkwart, die lengte van bo, van die heupbeen, sitbeen, tot by sy dye. Hierdie bul het besonderse bespiering in sy agterkwart, hy het besonderse lengte van lyf. Hy is sterk in sy kwart, as jy voor hierdie bul staan, dan sien jy, hy het besonderse sprong van rib. Hy het 'n breë bek, hy het so breë bek, wat jy eintlik in baie min bulle waardeem. Sy bek is so breed, dat dit eindelijk lyk of sy kop nou is. Maar dit is 'n besonderse bul hierdie, dit is 'n sterk bul hierdie. Dit is 'n bul met bespiering, dit is 'n bul met manlikheid, en hy is wakker, hy haal nie sy oog van jou af nie, hy kyk heeltyd vir jou. So dit wys die bul is wakker, hy is waaksaam, hy is manlik, en hy beheer sy skede besonders goed. Is groot om omtrek van 47 het Tanya nou gesê, en op een stap 1000 strooitjies, kyk maar, dit is ons wat mense uit die bul wil, ja, dit is ons. Dit is nou maar soms hoe jou verse of jou koeie dragtig kry is met so'n bul. As jy na 'n bul kyk, moet jy eintlik eers kyk, voor jy na sy pragtige bespiering kyk, voor jy na sy lengte van lyf en diepte kyk, kyk jy eersens na 'n bul se skrotum. 'N bul se skrotum moet korrek wees. En hierdie bul het 'n besonderse korrekte skrotum met 'n skrotumomvang van 47, as ek reg. Ja. Dis 'n besonderse skrotumomvang en ek dink hierdie is absoluut 'n bo gemiddelde bul. So, baie sterk bul, 'n besonderse bul wat ek dink wat 'n verskil sal maak in enige boran kudde. Ja, so hy kan lekker maar konstrooitjies kry. Kom vry daar by die veiling. Piet, ons gaan afsluit. Ek gaan vinnig van jou hoor as ons kyk jou gevoer oor die aanbieding in terme van die drie bulle wat jy nou gesien het. Kan jy ons met vertroue hier moet 'n stoet kom koop? Ek dink verseker sou ek dink hierdie bulle is korrekte bulle. Dis bulle wat 'n verskil sal maak. Definitief, dis bulle wat oor goeie balans beskik. Jy soek 'n bul wat goeie balans het, jy soek bulle wat goeie bespiering het. En hulle is manlik, en nou mat weer wil jy as dit. Piet, ek sê baie baie dankie vir jou tyd, en ons gaan weer so maak, altyd lekker met jou te gesels. My voorreg. Asai, ek sê vir jou tot ziens, hierso van Stanley van die Hollenbach Stoet af. Maak seker, jy kom by die veiling uit, dis die Hollenbach en vriende, die Diamond Auction in Pretoria, het gaan 'n beauty wees, glaskas en al. Jy wil hom nie misloop nie.